Nou ja, groot nuusdag. Kom ons val dadelik weg met die bedanking van Musi Maimane. Hier is Steven Tau. Musi Maimane is nie meer die leier van die DA nie. Hy het vandag bedank na 'n lang vergadering met ander leiers by die DA se hoofkantoor hier in Johannesburg. There does come a time when leaders must step back from all noise and conjecture and make a sober and honest assessment as to what the future indeed does hold. And I've spent the last few days doing exactly that alongside with my wife. And in the end, we've come to the conclusion that despite my best efforts, perhaps the DA is not the best vehicle which is suited to take forward the vision of building one South Africa. And therefore it is with great sadness that in order to continue this fight for the vision I strongly believe in the country I so dearly love, I will today step down as leader of the DA. Maimane verduidelik hoekom hy hierdie besluit geneem het. There have been several months of consistent and a coordinated attack on me and my leadership to ensure that this project failed or I failed. In fact, this extended to a campaign that was run on the front pages of the Afrikaans weekly paper in an attempt to undermine my name and my integrity. This cowardly behavior has put my wife and our kids in great danger as I watched, often in disgust, of the pictures of our home being published in our media. Maimane was nie die enigste een wat bedank het nie. Ethel Trollip sê hoewel dit 'n hartseer dag vir hom is, moes hy ook die moeilike besluit neem. The review panel had some very specific recommendations about Musi, and I think they were unfair and they were an overreach of their responsibility. But be that as it may, my name was not mentioned in the leadership deficit in the party. But when I say we take collective responsibility, I must take responsibility, having been the chairman of this party for 4 years, that the less than spectacular election result must be part of my responsibility. Ek welkom nou vir Tim du Plessis, die hoof van aktualiteit by kykNET, Claudi Mailovich, politieke verslaggewer by Business Day, en Theo Venter, beleidsontleder van die NWU-sakeskool. Claudi, jy was vandag daar. Wat het jy op die gesigte van die DA-leierskap sien gebeur? Ja, dit was, mens kon duidelik sien, dit is 'n baie bitter emosionele ding wat daar gebeur het. Veral Ethel Trollip se emosies was reg oor sy gesig. Dit het op 'n punt gelyk asof hy 'n bietjie tranerig geraak het. Musi self was, mens kon sien dis 'n ongelooflike ernstige ding wat besig is om te gebeur en ek dink die gewig daarvan het redelik swaar gelê, veral na amper 'n marathonvergadering in Nkululeko as vanmiddag. Hoekom het die aankondiging so laat eers gekom, 5:30, dis aanvanklik vir 1 uur geskeduleer? So, Helen Zille het uiteraard sy na die tyd moes sy aan die media basies verduidelik wat die pad vorentoe is. Dit sy net gesê, die Federal Executive het gevra basies dat hulle moet aanbly tot by die volgende federale kongres, wat nou vervroeg is en in 2020 gaan plaasvind, en dit het nie gebeur nie. Soos wat ek dit verstaan en wat ek ook gesê is, daar was op 'n punt van baie mooi gevra, maar bly asseblief. Goed, en so Trollip veral, Tim, is gevra om te bly, want die verslag waarna hy self verwys het nie aanbeveel dat hy self moet loop nie. Die verslag het wel aanbeveel dat Musi Maimane moet loop. In sy toespraak het Maimane egter glad nie verwys na die redes wat in die verslag gegee is nie. Hoekom dink jy is dit so? Ek weet glad nie wel nie, maar ek meen, dis moeilik om te spekuleer. Ek dink ons moet net so 'n klein bietjie terugstaan. Politiek in Suid-Afrika is nie 'n 12 volt speletjie nie, dis 220 volt. Alles, jy weet, 'n kortsluiting veroorsaak groot skade. Selfs dit kan selfs lewensverlies wees, politieke lewensverlies. So wat ons nou vandag gesien het, was nou 'n groot kulminasie van 'n ding wat oor 'n lang tyd gekom het en vandag was nou die uitbarsting, wil 'n mens nou amper sê, die kortsluiting het nou plaasgevind. En soos 'n siniese skrywer, jy weet, 'n klompie jare gelede oor so 'n gebeurtenis geskryf het, 'n 5-ster tranendal. Jy weet, ons het daar gestaan en kyk na alles en gedink, ag, sies tog. Jy weet, kyk hoe swaar kry hulle, kyk hoe erg sit dit. Ons moet so klein bietjie perspektief kry. Dis politiek, dis hoe dit lyk, dis hoe dit werk. Goed, want Theo, daar is diegene binne die party en buite wat sê, eintlik is dit verby vir hierdie projek. En Maimane was een van hulle het gesê, this might not be the best suited vehicle to take the project of One South Africa for All forward. Is dit verby?
En indien wel, vir wie is dit verby? Terwyl hulle daaroor gepraat het my gedagtes onteenseglik teruggegaan toe Rolf Meyer vir die Nasionale Party gesê het, dit gaan nie help om net nog 'n N voor die NP te sit nie. Stop hierdie projek, terwyl ons dit 'n projek noem, en begin opnuut met 'n nuwe party en andersom. Rolf Meyer het sy job verloor oor daai aanbeveling. Nou, die DA sit nou amper in dieselfde bootjie. Gaan hulle probeer om hulle self te re-engineer, gaan hulle probeer om hulle self te herskep, of gaan hulle probeer om maar deur hierdie moeilike fase te gaan, want soos dit nou is, volgens my verstaan, is die DA vanaand leierloos. Ten minste van vanmiddag af tot môre. Claudi, verduidelik vir ons die meganika daarvan. So, Trollip sou leier geword het as net Musi bedank het. Maar nou het albei bedank, wie is nou die leier van die DA? So tegnies is daar nie tans 'n leier van die DA nie. Helen Zille het toe sy uiteraard nou moes verduidelik wat gaan gebeur, het sy toe gesê, wel, hulle het nou vir 'n regsopinie gevra om te sê hoe moet hulle voortgaan, want dis hulle grondwet sê die federale voorsitter wat Ethel is moet oorneem. So hulle is in heeltemal ongetoetste waters hierso. En hulle gaan nou môre is daar nog 'n vergadering van hulle federale raad waar hulle dan in 'n telekon basis gaan praat oor die regsopinie wat hulle moet kry. En in hierdie stadium het ons nie 'n antwoord nie. Maar kyk, daar is eintlik 'n antwoord. Daar's 'n klein klausuletjie wat sê in geval van geen een van hierdie goeders werk nie, kan die FedEx 'n waarnemende of 'n tydelike leier aanwys. Ek dink dis die roete wat hulle gaan doen. Toe Zak de Beer bedank het in 94 as leier van die DP, was dit Tony Leon wat ingetree het as tydelike leier tot hulle 'n kongres gehou het. Theo, so ek gaan nou vir die ander panele ook vra, wie wag stilletjies in die vleuels om in te tree in hierdie vakuum wat nou geskep is? Wel, ek dink iemand soos John Steenhuisen het beslis ambisie. Sy naam word op 'n hele paar plekke genoem. Ek twyfel of Helen Zille weer vir die posisie sal staan. Dit sal 'n vreemde verskynsel wees, maar vir die res het die DA eintlik op die oomblik 'n bietjie van 'n armoede aan leiers. Tim, so toe Zille onlangs die rapport gevra is of sy dink dit maak in 2019 saak of die DA 'n swart of wit leier kry, het sy gesê nee. Al het dit destyds vir haar saak gemaak. Hoeveel maak dit vir die kiesers van Suid-Afrika saak of die volgende leier van die DA wit of swart is? Maar hulle moet besluit wie is die kiesers tot wie hulle wil rig. Weet, as hulle wil sê, maar ons wil ons rig en hulle was hulle ou posisie wat hulle nêrens gebring het nie. Die mark waarna toe ons mik nou is swart kiesers. Dan is dit belangrik omdat hulle 'n swart leier kry, maar as hulle sê ons is liewer 'n party van beginsel soos wat hulle altyd was, daar sekere goed waarna ons glo wat vir ons ononderhandelbaar is, dan maak dit nie saak wie of wat die leier is nie. Maar as hulle sê, maar ons wil 'n leier kies om 'n bepaalde doelwit te bereik, soos wat Helen Zille, sy is die argitek van Musi Maimane se leierskap gewees. En sy het minstens daarom die eerlikheid om te sê, maar sy was verkeerd gewees in daai opsig. Dit hang af wat hulle nou besluit, hoe hulle die pad vorentoe gaan vat. Maar sy gaan 'n belangrike rol speel, Theo. Ja, sy gaan nie beslis. Want sy het van data waar toe Musi weg is en Ethel is weg, toe ewe skielik toe voel mens dadelik op daai konferensie, hier's 'n vakuum hier. En sy het daar na vore getree. Hulle het sy nou nie te waffers gelyk nie en mense het nare goed oor haar gesê, maar het minstens die gevoel gekry hier is 'n volwassene in die kamer wat besef ons het 'n situasie om te hanteer en te beredder. Kom ons kyk net gou, Claudi, na wat gebeur het met die DA-steun in verskillende rasgroepe die laaste paar jaar, want dit is amper asof die skizofrenie in die party Zille wat tweet in die agtergrond en Maimane as leier het dit tot gevolg gehad volgens die DA se eie interne syfers wat in die naweek se verslag vervat is. 'n 20 punt dalings verskoon tog onder wit kiesers, 9 punte onder bruin kiesers en 'n redelike daling van 'n lae basis af. Selfs onder swart kiesers, Theo in Gauteng selfs 'n halvering van swart kiesers, maar Claudi, ek nou vir jou gevra, jou gedagtes net daar rondom, want daar was nie een groep wat op hierdie gesamentlike DA, die One South Africa for All projek, die laaste paar jaar eintlik baie goed gereageer het nie by die stembus. Ja, maar die probleem is, kiesers moet ook waarskynlik weet waarvoor hulle stem. En die DA het in die afgelope paar jaar, dit was heeltemal reg oor die wêreld, oor alles gewees. All over the place. Yes, all over the place is die woorde waarna ek soek. En daar was nie 'n koherente boodskap nie. As mens selfs gaan kyk na wat in 2019 ingeloop het, hoe hulle met verskillende tipe boodskappe vir kiesers probeer sê, kies vir ons.
of stem vir ons. En as mens gaan kyk in 2016 waar hulle absoluut op hulle sterkste was dit nie noodwendig oor die DA nie. Ek dink die Financial Mail het na 2016 'n voorblad gehad wat gesê het, Musi, it's not about you. Dit was ANC-kiesers wat weggebly het. So, ek dink dit is bietjie moeilik, want ook ons vergelyk goed nou met 2016. As jy gaan kyk na 2014 se syfers, uiteraard veral onder wit kiesers, definitief, dis 'n reusagtige ding, maar as mens kyk na hoe ras en die DA ingespeel het in die afgelope paar jaar, sien mense dit en hoe die kiesers opgetree het. Ons kyk net na die breek vorentoe, bly ingeskakel. Ek en my paneel sit die gesprek na die advertensies voort.